Vraag 39. Iemand vra of my oorlede troeteldiere ook hemel toe sal gaan en ek moet 'n Bybelse bewys daarvoor gee. Die Bybel gee 'n goeie antwoord in 1 Korintiërs 15 vers 39. Die vleis van lewende wesens is nie almal eenders nie. Daar's verskil tussen die vleis van mense, van diere, van voëls en van visse. En dan vers 50. Wat ek bedoel, broers, is dit: vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Die verganklike kan nie aan die onverganklike deel kry nie. Kom ek verduidelik. Die skrifgedeelte sê duidelik dat vlees en bloed nie die koninkryk van God kan ingaan nie. Diere het 'n siel en 'n liggaam. Mens het 'n siel, 'n liggaam en 'n gees. En dis ons geesgedeelte wat maak dat ons ewig lewe. Dis God se gees wat in ons kom woon. God se gees kan nie in 'n dier woon nie. So, om jou vraag te antwoord, nee, jou troeteldiere gaan nie hemel toe nie.